So, 1960 jaar, nog maar 8. Ja, luister, vir die try het ons gebloei. Ek bedoel, almal wat hierdie try oor hulle skouers verstaan waar dit gaan. It's been 150 years that these two schools have really pitched themselves against each other on the rugby field. Iets wat ek nou regtig geniet het, was om 3-3 teen Parelgem te druk. Die gees op 'n Saterdag, dink is 'n groot deel van alles. It's a purity of sport. We all walked here out of the school as brothers. We've seen a massive growth in schoolboy rugby at the top level in the last few years, and I think it's always been there. That interest in schoolboy rugby has always been there because these are parents who watch their sons and family members and so on. Ek dink is fantasties dat die verskillende skole soveel blootstelling kry. Dit is wonderlik dat King Price so betrokke is in die ontwikkeling van die laities en die jongelinge deesdae, en dis hoekom ons soveel supersterre deesdae sien. Tegnologie het die wêreld so klein gemaak, so mense kan van oral af sien en mense kan sien hoe die ou speel of daai ou speel, hy hoef nie op die vliegtuig te klim en dan kom kykie. For Paul Riss, it's a privilege to be part of the King Price Derby series. It obviously also made it possible for schools to generate revenue from alternative sources, and many schools need that desperately to really be able to run their schools effectively. 'n Plek wat so oud is, 160 jaar oud is, just the mere fact that the school is named after the first Springbok rugby captain because of his years as a teacher and as a headmaster or rector. He's already putting an emphasis or an expectation that it should do well in rugby. Toe ek hier inry by Stellenbosch en ek sien, dit was eintlik die kleur maroon wat my so aangetrok het aan die skool. Ek was in twee gedagtes. Dit was my plek om by te wees. I don't remember the games. I remember the memories we've made. This sport is the power that brings us together for one cause, representing those shirts. Die belangrikste van rugby, dink ek, as 'n sport, ek dink seker enige sport is, jy moet pelle ook wees. Dit is soos 'n potjie kos, man. Rugby is soos 'n potjie kos, waar jy gooi alle bestanddele saam, maar op die ou einde is dit smil lekker en ons eet almal saam. So ek dink dis die mooi ding van rugby, die vriendskappe wat ek ook gemaak het oor die jare, vriendskappe wat tot en nou nog in my lewe, manne wat ek saam mee op pad stap. Ek dink dis die verhoudinge en net daai ons werk saam om 'n doel te bereik. The enjoyment you have going with friends onto the pitch where there's no money involved, but just pride and respect you're trying to gain from the opposition and the guys around you. That is the pure joy of rugby. 'n Speler het eendag vir my gesê, nee meneer, die ouens hierso, hulle is te ordentlik en te fancy. Ons manne moet dan net so 'n bietjie uit hulle baan uit laat kom, dan gaan hulle saam so. Dan die res nou geglo, dis die resep. The core values of Paul Riss are very, very clear. Pride, respect, and gentlemanship. Those three values is able to guide us and point us into the direction that we should go. My wiskundeonderwyser, sy was streng geweest. Sy was so streng geweest en ek het die eerste dag in haar klas gekom en sy het gehoor ek is 'n rugby speler en ook kapok handjie in die klas ingeloop kom. Sy sê vir my, hierso tel rugby nou nie niks, jy gaan leer en swat. En dit was so gehelp met dissipline, orde. Ek bedoel, ek kom uit 'n wonderlike huis met my ouers, maar mense wat baie groot rolle in my lewe gespeel het, hier by Paul Riss.
Daar's groot rugby spelers in die onder 16 wees, maar die balle val nie op die grond. Hulle speel goeie rugby. Daai ouens sou 10-1 vroeër jare Asman gespeel het. So dis op 'n ander vlak. Dis 'n ander tipe atleet. We make a huge effort to offer something for every boy with every interest that they might have. And rugby is a big deal here, but we make sure that every boy can find his tribe here and be able to reach his potential in that. Gaan kyk net na Paul Roosery. Hy sê vir jou wys wat gentlemanship, hoe dit lyk. Maar daar's soveel beginsels wat ek nou nog saam met my dra in my lewe wat ek nou lei, in die werk en die goed wat ek nou doen. It's years of hardship, fun, memories. And what is amazing about it is we're still friends to this day. And we've got our own little chats. And so that's the beauty about this. You never forget your roots, but yet again, you come here as a boy and leave as a young man. Die Paul Roos familie is soos jou groter familie. En ek dink die ondersteuning in daai tydperk was regtig wonderlik. Die onderwysers, my koshuis vriende, pelle, die skool self, almal het om my gekom. Die paadjie was daar met bietjie makliker geword omdat ek so 'n wonderlike struktuur, ondersteuningsstruktuur gehad het. Kyk, dit wat Paul Roos spesiaal maak is daai broederskap. Ek dink party ander skole wens hulle kon dit gehad het. Die broederskap bring net daai samehorigheid, daai ondersteuning vir mekaar, daai liefde. Jy weet, daai is goed wat hier geïnstal word in jou. Daai pride, respect, gentlemanship is nou nog deel van my lewe en deel van enige oud boy se lewe. Jy dis hoe jy jou lewe lewe. We here at Porus are privileged to be in a school like this. Privileged and grateful for the experiences, for the memories, and for the principle that they've taught me and my fellow old boys. Semper Splendidor, altyd beter. And remember, always brighter.